Jy kyk na Goeiemôre, Good Morning. Nou Pieter Brandvoet Koen het gister sy staal gewys toe hy besluit het om oor kole te loop op regstreekse televisie. Wel gedaan, Pieter, jy is 'n inspirasie vir vele. Baie dankie. Jy inspireer my dalk naar nuwe liedjies toe, jy weet. Brandvoet Koen skud sy biscuit. Want hy is 'n man van staal, maar so by kort jam. Baie dankie, Elsa. Nee, Daai liedjie kort bietjie werk, hoor. Ek wag vir die punchline daar coming. Nee, ek kan nie so, my AI het nog nie ingeskop vanmôre nie. Hier is die punchline. Nee, so back kort russies. Want ek het besluit om hom na 'n Meksikaanse restaurant toe te sleep om te sien of sy mond ook so hittebestand is. Pieter, daar is mos 'n Afrikaanse idioom wat lui, 'n haastige hond verbrand sy mond. Is dit wat ons hier doen vandag? Dit blyk vir my so, en met al die keuses wat hy het van waar om te gaan proe, wie die warmste of die lekkerste, is ons by een van ons gunstelinge, dis die Salsa Mexican Grill hier by Men on Main. Maar nou wil ek net weet, gaan ons net gaan vir die brand, gaan ons vir die smaak? Ek dink ons gaan probeer kyk hoe warm ons hierdie kos kan eet. En dan kyk ons na die is, wie's baas en wie's die hond? Nou maar kom ons gaan proe. Meksikaanse kookkuns word deur die Verenigde Nasies se opvoedkundige, wetenskaplike en kulturele organisasie UNESCO as deel van sy ontasbare kulturele erfenis van die mensdom erken. Alhoewel dit dikwels tradisioneel daar as 'n vrou se plig beskou word om vir die gesin te kook, staan chef Melusi Phiri op eie bodem beslis nie terug nie. Dit is ook die chef wat vir die welbekende konsessie se smullekker en vuurwarm spyskaart verantwoordelik is. There is more room to play around with the Mexican food. There is lots of improvement also in the Mexican food. For me, it's been a pleasure taking South African people through this journey. We've got solid, fresh prepared salsas in terms of our pico de gallo, which is the fresh tomato, cucumber, jalapenos and stuff. With the red hot salsa, you'll need 2 cups of water. With the habanero salsa, you'll need a drum of water. You are at home with our food. Oof. Trust me, if you haven't had salsa, you've missed out a lot. I can tell from the response from the crowd, it's been so highly positive. Teen die tyd het ek en Pieter begin wonder of dit nie dalk makliker sou wees om Mexico se 68 amptelike tale te leer praat as om aan die warm kos te proe nie. Maar die atmosfeer en gevoel van 'n kleurvolle, tradisionele ervaring het die oorhand gekry. Chef Phiri was ons darm goedgesind en het ons toegelaat om elkeen 'n glas melk byderhand te hou. This is our calamari popper, which is a calamari tube stuffed with a special cheese marination. Is dit genoeg, dink jy? Ja man, kom, wees bold. Ek proe hom. Maar dis reg. Bearable. Onderliggende. Baie lekker. Nie te erg nie. Fabulous. Oh, Okay, ja. This is our red prawn calamari. It is the mild dish. Thank you. Ek sal ook dan nou maar daarmee begin. Ons maak dit ook so. Nee wat, as ek hierdie chef moet rate, ek bære hom vir later. Maar al wat ek nou wil sê is, This is our chili con carne. Aha. Wat ek hou baie van, hy kom so na die tyd, hy is soos 'n backburner. Ek proe die bit of a kick. Ja. Nog nie melk nie. This is your signature nachos. So this Thank is you. what you must have when you come to salsa. Yes. That is true. Gaan nou maar net so Lekker. weer met die Vat hom. hand. Ja, vat daai hele stuk man. Die hele stuk. Ja. There we go. Stuk net. Dames en here, hier is seker die laaste een, want nou kan ons maar klaarmaak. Hierdie is my gunsteling tot dusver. Heerlik. Oh, This is our ribs. Enjoy. Ek gaan hierdie ronde raak jy bietjie bang Uitsit. Jan dooie Jan? Nee, glad nie. Ek voel maar net dis belangrik om jy weet te wag vir die beste nog voor lê. Ek moet net vir jou sê, nee. Ja. As jy 'n chop of ribbietjie eet, dan dit moet lekker lyk. So jy moet hom Definitief nog nie tyd vir die glas melk nie. tequila. O, sorry. Ek dink ons monde gaan nou brand. Dink jy so? Ek ja, hoop so. Het so 'n vermoede. This is our bacon jalapeno. When we talk about spicy, when we talk about to sit with a drum of water next to you. Pieter kan skaars praat. Weet jy wanneer begin dit werk? As jy daai hoesie het, as jy voorkop bietjie begin uitslaan, dan dit voel of iemand jou hierso kielie. En jy op die agterkop. Pieter 1, Elsa 0. Daar kom die hoesie. Wat ek gewag het voor. Okay, ons gaan saam sluk. Cheers. Wat 'n heerlike uitstappie. Kaal my hoed, ek bedoel sombrero af vir Chef Phiri. Ons salsa vir eers terug ateljee toe, maar sien reeds daarna uit om weer aan 'n salsa met 'n bietjie byt te smul. Dit is verrykend om ander kulture te ontdek en as jy dink jy kan beter vaar as ons, gaan maak sommer vandag nog 'n draai. Ai, Ah, julle. lyk asof dit baie lekker was daar, nee. Ah, sy. Nee, ek is well well done, mal oor partner, well Meksikaanse done. kos, hè? Ook, Oor die nee? algemeen. Ek is mal oor Chinese kos en sushi en sulke goed. So ek dink ek en jy Ons moet maar 'n ou dingetjie probeer, want ons word nie genooi nie. Ja. Ons sal dit vir julle reël. Ek weet hier in die middestad is 'n plekkie wat spesialiseer in afval en ja. Dis Jy sal nie. het nog Ja. Nee, daar selfe manier. Ek gaan saam. Oh, Daar selfe lovely. manier nie. Maar hoe warm was daai chillies? Ek moet sê dit was heerlik geweest. Die res van die kos baie smaaklik en wat ek nogal admireer het van hulle en waardeer het is die feit dat hulle het nie gegaan om te sê ons wil julle nou doodmaak en vir julle net hierdie brandervaring gee nie. Dit was regtig oor die smaaklikheid van hulle kos, die verskillendes wat jy kry en toe natuurlik daai ou chillietjie, hy is altyd staatmaker. Oh, chili, chili. Hier kom die hoesie, is my gunsteling. Ek het omtrent 'n watertyd nodig. Ek bedoel 'n glasie. Ek dink wat vir my ook so wonderlik is van Meksikaanse kos is dat dit so kleurvol ook is. So nee, dit was 'n lekker uitstapie geweest, maar volgende keer kom julle saam. Soos julle kan sien, hierdie partytjie net begin. Hulle het ons daar gevang met ons hoetjies en ons dingetjies en ek weet nou nie of die tequila daarna reg nodig Nee, was. sê, waar is die tequilaatjie? Ons al meer as een julle twee. Dis vroeg in die Baie oggend. vroeg. Daarom het ons melk gedrink. Ontbyt televisie, glasie melk. Glasie melk. Daar is 'n Meksikaanse drankie wat ons lyk soos melk. Is dit? Hy sal nie, sal ons moet vertel. Jy is ingelig tuis. Nee, hy was al oral in die wêreld, Van tuis met tuis na op toer. Reis met tuis. Ja. Reis met tuis. Onthou, julle kan ons op sosiale media volg by Goeiemôre Good Morning. Nou as enige van julle van plan is om vir die eerste keer huis te koop, kan jy ook ingeskakel bly, maar net hierna het ons 'n insiggewende gesprek oor finansies, so bly ingeskakel daarvoor.